Baie dankie Elsa. Dit is Sporttyd met Jacques Erasmus, televisieaanbieder, omroeper op Groot FM 90.5, Instagram model, influencer, sportkenner. Chef, kok. Ek is definitief nie 'n model nie, dit kan ek jou beloof. Maar jy is 'n modelmens. Ja, ek is 'n modelmens vir die anders, ja. Ja. Maar ek weet ook onder 20 was jy ook 'n model tiener. So ons gaan met oor onder 20s gesels. Kan jy so vinnig hardloop soos ons aflosspan? Nee, ek dink jy daar's min mense wat so vinnig as daai aflosspan kan hardloop. Ja, jy nou gisteraand gemis het, nuwe wêreldrekord wat hulle opgestel het. En ek moet sê vir ouens wat nog almal onder 20 is, soos byvoorbeeld die een hardloper van ons is 17 jaar oud. En hy hardloop die 100 meter al klaar in 10.19 sekondes. Hoe vinnig gaan hy wees as hy 20 is? Dis die ander vraag. En die rekord is so 38.52 wat hulle die wêreldrekord gebreek het. Ek het dit nie gesien kom nie, want die gunstelinge was Nigeria gewees eintlik of Jamaica, want as die twee ouens het gewoonlik baie gedoen met die aflos. En hier kom Suid-Afrika en wen wragtig die goue medalje en die rekord en breek die rekord. En ek moet sê ons moet baie eintlik baie trots wees op die onder 20s. Hulle het baie goed gedoen by die wêreldkampioenskap. Ons het 9 medaljes in totaal gekry. Wat ons 6de sit in die wêreld tussen al die lande, wat absoluut dit is ongelooflik. Ek dink wat ons vertoning was by die Olimpiese spele teenoor die onder 20s gedoen het, is twee totaal en al verskillende goed basies. En ek moet sê ek is baie trots op hulle. En Manuel de Klerk, die een atleet wat 2 medaljes gekry het, goud in die gewigstoot en 'n silwer in die diskus. As ek nie diskus gooi. Nee. Ek kan 'n frisbee gooi. Ja, maar ek kan ook definitief nie deelneem aan gewigstoot nie. Dit kan ek ook met alle eerlikheid sê. Ou moet gewig agter jou hê, maar maar sy sê haar pa rugge af, wat pa Ben. Jy weet, en dit maak dit baie lekker nie. So ek wil net sê voor mense nou dink ons gaan nou vir hierdie medalje wenners geld insamel. Ons het net vir ons silwer medalje, ag vir ons vir Tatiana en vir Bianca, die surfer, geld ingesamel meer as 1 miljoen rand. Maar onder, as jy onder 20 is, kry jy nog by jou ouers sak geld. So ouers kan vir 'n bietjie meer sak geld gee. Met die hoeveelheid medaljes wat ons gewen het, gaan ons ook bankrot wees as ons vir al die medaljes. Ja, nee, dit is verby. So ons gaan nou ja, maar, ou pa Ben moet maar geld gee. Maar hy het nog hierdie seisoen by al die groot toernooie het hy nog nie een keer verloor in die geskiedenis. Amazing. Soos nog elke keer eerste gewees en dit is fenomenaal om te sien. Maar ek moet sê 17.4 meter verre bal gooi is bietjie verre vir my. Dink jy jy kan 'n cricketbal so ver? 'n Oesterbal. Ja. Ons kyk volgende na die rugby. Ja, ons kan vinnig praat oor die naweek se rugby. Dit was 'n moeilike wedstryd gewees eintlik, want ek dink die ref het bietjie die wedstryd vir my doodgeblaas, baie strafskoppe weggegee. Ek het op 'n stadium gedink Argentinië gaan 'n rekord breek, want hulle het in die begin van die tweede helfte het hulle klop 14 strafskoppe teen hulle gestaan. En ek voel ook die skeieregter het dalk bietjie te hard geblaas op hulle op sekere gevalle. Maar baie geluk Suid-Afrika het hierin gewen. Ek moet sê ons taktiek waarmee ons speel, dit was bietjie anders gewees as die vorige wedstryd teen Argentinië. As jy mooi gaan kyk wat gebeur het is ons het baie rond gespeel met die skramskakels. Faf is nou natuurlik die Danny Nishos, Danny Dani. So wat hulle gedoen het, hulle het baie keer vir Colby gebruik wat hy agter Kobus Reinig bly. Jy sal sien as jy gaan terugkyk, het hy elke keer net so eentjie agter hom gebly. En hoekom hulle dit doen is dit gee vir jou twee opsies dan. Of Reinig kan om die kant toe gaan en snipe so te sê, of hy as hy bokskiek gee dan Colby al klaar daar sou besig om op te volg. So dit gee vir jou twee opsies om te speel met daai ouens wat ons in die vorige wedstryde nie gesien het van Suid-Afrika nie. So ons taktiek is besig om bietjie te verander in 'n ander rigting in. Ek dink is vir voorbereiding vir die volgende wedstryde wat ons moet neer. Australië. Ja, ons gaan nie teen die All Blacks speel op hierdie stadium nie. Hoe gaan ons nie? Nee. All Blacks het onttrek uit die rugby kampioenskap uit. Ek weet dit nie eens nie. Surprise. Dit is 'n bietjie van 'n dilemma. Dit is as gevolg van COVID-19, maar Australië het nou gesê, okay, in daai geval want hulle moet nou hierdie naweek moet hulle die Bledisloe Cup gaan speel het, jy weet teen teen Australië en Australië het gesê hulle gaan die multi-million dollar rekening nou vir Nieu-Seeland stuur omdat hulle nie opdaag vir die wedstryd nie. En hulle sê so. Ja, so dit is Australië se terugkom op haar ene. Die baas van Australië, Andy Marinos, het ook gesê hy het glad nie geweet nie, Nieu-Seeland het nie gekommunikeer met hom nie. Hy het dit eers in die media uitgevind toe hy in die koerant te lees daarvan. So iets is nie vir my pleis nie. Dit maak nie vir my sin dat Nieu-Seeland sommer so iets sal doen nie. Hulle is tog baie professioneel in wat hulle doen. Dis vreemd. Op 'n stadium het hulle nou gekyk om in Europa te gaan speel. Daar's nog nie sekerheid daaroor nie. Ons sal kyk of dit nog gaan gebeur of nie. En Suid-Afrika wil ook graag hê hulle moet hier kom speel. Ons sal sien of dit nog gebeur, maar as ons byvoorbeeld nie na 'n land na Nieu-Seeland of Australië gaan wat baie minder gevalle het as ons, die kans dat hulle dan hier na toe gaan kom is nog minder. Ek kan nie daai insien nie. So ek hoop dit gaan aan. Ek hoop ons kan daarom die toernooi sien. Ek hoop ons kan daarom teen Nieu-Seeland speel. Die kans dat ons teen Australië gaan speel is nog baie goed, maar ons wil graag teen Nieu-Seeland speel. Ja, dis kyk ek as ons aan hulle dink dan dink mense aan die A-span, maar nou klink dit vir my arrogant.
Hulle is 'n bietjie van arrogansie. Ja. En dan dit daar was ook baie ek weet nie of jy die Karibeker sien die Cheetahs het gewen as ek reg is. Nee, hulle het verloor. Ag, ek sou dalk net probeer klink of hulle gewen. Die Cheetahs het verloor, die WP het verloor en die Lions het verloor. Maar hierdie naweek is nou die laaste wedstryd wat hulle gaan speel om te kyk wie gaan in die finaal speel, maar sover gaan dit die Griekos wees. Hulle lyk my is klaar deur en die Wild Bulls is deur. Hulle is bo op die punte leer. Hulle nie onttrek nie. Jy wens hulle onttrek op hierdie stadium. Ja. Maar hulle lyk alles ook die span vir my om hierdie om te wen op hierdie stadium, die wat ook om of ja, die Currie Cup te wen. Ja, okay, so jou gunsteling sport? Yes, ek is so bly dat jy Hamilton en Glovo, Aankie tennis. Formule 1, Formule 1. Okay, hierdie naweek Formule 1 terug, so jy kan bly wees, het iets om te doen hierdie naweek. Dis so opgewonde. Eindelik. Dit is moeilik op hierdie stadium as gevolg van die Japaneese Grand Prix wat nou ook gekanselleer is. En nou het hulle probleem met die Turkse Grand Prix wat die 3 Oktober sou plaasgevind het, want van die spanne wat in Engeland sal speel, het die sit met die situasie van hulle moet quarantaine as hulle uitkom, so hulle moet dan 10 dae na die ding, na die wedren moet hulle dan in 'n hotel bly en hulle kan nie dit doen nie want hulle moet oorgaan na die volgende baan toe. So dis baie moeilik. Hulle sukkel op hierdie stadium om te kyk hoe hulle dit gaan hanteer. Dit kan wees dat die Turkse Grand Prix nou weer gekanselleer word omdat dit weer ingebring was. En hulle kyk nou daarna om in plaas van die Japaneese wedren weer nou kyk om weer in Amerika te gaan ry. So hulle kan of die Circuit of Americas ry of hulle gaan in die Indianapolis ry wat laas gery was in 2007. So dit sal interessant wees as hulle weer in die Indianapolis ry. Ek is nie mal oor daai baan nie want is daai simpel draaibane waar hulle net links draai, links draai, links draai. Natuurlik verander hulle 'n bietjie vir die Formule 1, maar ek is nie aanhanger nie. Ek sal liewer dat hulle Circuit of Americas ry as wat hulle in die Indianapolis gaan ry. Dit is interessant is om die Formule 1 ouens op die NASCAR baan sien raak die ronde. Ek kan nie verduidelik hoekom hulle dit nie kan doen nie. Die kar is definitief seker vir dit. Ja, die kar is maar gemaak. Maar skielik hoe gaan hulle vervolg? Hulle gaan stadiger wees. Die rede daarvoor is Formule 1 karre is uit en uit gemaak om vinnig om draaie te gaan. Hy is nie so noodwendig gemaak om 'n hoë spoed te hê nie. Ja. So hy gaan nie so wonderlik doen as wat die res van die ouens doen nie, maar as gevolg van die aerodinamika is hy op die top en dalk bietjie beter weggesien daai skaars. So maar hulle sal nie om 'n sirkel kan ry nie, glad nie. Maar ek sit hulle in 'n NASCAR kar. Ek wil net weet hoe gaan hulle om daai baan ry. Dit is eintlik 'n lekker ding om te doen. Ry hulle so 'n bietjie. Nee, die probleem is 'n NASCAR kan weer om draai gaan. Dit kan presies, dit is lekker interessant, ja. So dit gaan interessant as 'n gimmick soos Bill Gates wat teen Federer tennis speel. Daar is hulle het al voorheen gedoen met hulle vir NASCAR ouens in 'n Formule 1 kar gesit het om te kyk hoe ry hulle en die Formule 1 ouens in 'n NASCAR en die ouens wat NASCAR gery het gesê dis baie moeiliker om die Formule 1 kar te ry want die G-force wat ek kan om die draai en goeie het hulle heeltemal gegooi. Was dit in Tom Cruise se dae? Nee. Want hy het mos so 'n baie met so 'n movie. Maar hy het mos so 'n movie oor die NASCARs. Yeah. Wat is die ding se naam? Ek is nie seker nie, maar hy was ook onlangs daar by die was ons by die Britse Grand Prix het hy het hulle hom ook gewys. Hulle het cruising genoem. Tom Cruise. Tom Cruise saam. Okay, so kom ons praat oor Karen. Nee, ag, golf. Ja, Karen het golf gespeel naweek, baie geluk. Nee, Suid-Afrika het weer goeie een gehad die afgelope naweek. Erik van Rooyen het gister op 3de geëindig by die Northern Trust op die PGA Championship met Saul Smith wat eerste geëindig het en John Rahm wat tweede geëindig het op 'n 1600 baan syfer. Daai twee het toe uitgespeel vir die eerste posisie om te kyk wie wen en dis goed. Erik van Rooyen het die laaste paar wedstryde of toernooie wat hy gespeel het baie goed gedoen. Hy het elke keer dit in die top 5 of top 10 geëindig. So dit lyk of hy besig is om vorm te vind wat altyd lekker is om in golf te sien, veral van 'n Suid-Afrikaner af. Ek sien ons vroue het ook krieket speel, maar ek weet niks wat daar gebeur het nie. Ja, dit was 'n 100 toernooi gewees. Ons van ons vroue het daar deelgeneem, maar ek is nie so groot aanhanger van die 100 nie. Ek dink hulle vat bietjie weg van die ander cricket af. Ons het klaar soveel fasette van cricket nou sit hulle nog 'n ander een by. So ek is glad nie aanhanger van daai 100 reeks nie. Ek moet dit maar erken. So jy kyk dit dan nie. Nee, ek verpes dit om eerlik te wees, want ek voel hulle vat weg van die ander drie formate wat ons klaar het. Probeer hulle nou nog een skep. Ek dink daar's genoeg in cricket. Kom ons hou by die T20s, die eendagwedstryde en die toetsreekse klaar. Waar sien jy uit behalwe Formule 1 vir die sport die week? Is daar net maar 'n bietjie is die atletiek nou verby? Ja. Is dit klaar? Wat gaan ons doen hier in die kantoor? Paralimpiese spele begin nou. Ja, ek sien baie daai uit daarna en Suid-Afrika soos ek laas gesê het, doen altyd goed by die Paralimpiese spele. So ek gaan verseker dis wat ek die meeste van die tyd gaan doen is Paralimpiese spele kyk. En natuurlik die Formule 1 Vrydag qualifying. Spa is altyd interessant om te sien as jy België dophou. Is 'n baie moeilike baan eintlik want ons verskriklike lang periodes wat jy reg het ry en paar skerp draai. So dis nou baie weird gestel maar. So kom ons praat oor Oscar. Nee.
Wie die Oscar gevat? Ja, maar hou dit veilig. Ja, nee. Jacques, wat jou eerste huis gekos? My eerste huis? Ja. Ek hier, so ek gaan nie vir daai bedrag. Weet wat jy nou betaal vir hier, het mense vir hulle eerste huise betaal in die 80s en die 70s. Dit is waar, ek kan onthou by voordat toe my ma haar harpie spoor toe getrek het daai tyd, het hulle R30,000 betaal vir hulle huis. Ja. Hierdie is 'n lekkie en hoor hom. Dis nou iemand se Kevin se skoonma. Kevin! Sê sy skoonma is 77, sy het 'n huis vir R300 gekoop. Sy bly nou al 55 jaar in die huis in Danville, Pretoria. R300. Hoeveel is die huis nou werd? 400? Precies, hy moet jou skoonma misbruik en gaan leen op haar extra verband. Sy weer oor begin afbetaal, maar baie mense sê hulle het dit gedoen, baie goedkoop betaal, en dat hulle latere jare, weet, maar verband gevat en nou self spyt daaroor. Ja, maar wat baie mense gedoen het, is die verband gevat en die huis groter begin bou het nader. Ja. So hulle 'n bietjie aangebou of nog 'n verband opgesit en nog aangebou en nog aangebou en nog aangebou, ja. Maar ons sal 'n bietjie lekker terugvoer en gee later, ja. Goed, so jy kan ingeskakel bly, Jacques. Baie dankie vir jou insig wat jy vanoggend weer met ons gedeel het. Dis 'n plesier. Altyd so ingelig oor al die verskillende sportsoorte. Kom ons gaan groot.